Hallo julle, welkom terug by nog 'n episode van Bosklets. Ons is besig met episode 4 en vandag het ons vir Aubrey Nel hierso by ons. Aubrey, baie welkom. Dankie vir jou tyd en ja, ons waardeer altyd almal wat uitkom en wat ver ry, soos julle ook lekker ver ry om hier te wees by ons en ons gaan 'n bietjie gesels oor ongediertebeheer en Aubrey is 'n redelike kenner in dit en hy gaan ons bietjie deur die stappe vat van wat dit is om in die nag te jag en ongediertes, jakkalse, rooi katte, daai tipe van dinge, soos ons in Engels sal sê, varminting. Hoe beheer ons dit? So, Aubrey, ja, dankie man, en vertel ons bietjie, waar kom jy vandaan, wat, ja, gee ons bietjie 'n breakdown van Aubrey Nel. Dankie Adrian, ja, dis 'n voorreg om hier te wees. Vroeg vanoggend gery, maar ons is hierso en ek's bly ons is veilig hierso en ja, so ek is oorspronklik geleë in die Vrystaat. Ek kom van Wesselsbron af, is 'n baie klein, ja, sy cheetah man. 'n baie klein dorpie in die Vrystaat, Wesselsbron. So ja, ek jag al vanaf ek kon onthou, my eerste bok op 5-6 jaar oud geskiet. En ja, van daar af het ons groot gegaan. Nou die jakkalsjag storie was nie 'n ding waaraan ek altyd, ons het maar op die plase rondgery, spotlight, soos die normale plaaslaities doen saam met hulle paas en die jakkals sien skiet hom. Ek is nooit ernstig daaroor nie, maar ja, ek doen dit nou al so 'n jaar en 'n half ernstig en dis lekker. So my eintlike werk is ek is 'n professionele jagter. Nog in die beginstadium daarvan, maar ons bou op, sterk op pad outfitter toe en ja, ons sal maar sien wat hou die toekoms vir ons in. Ag, awesome man. Ja, ek kon net noem Aubrey is 21, so is nog jonk en hy maak 'n goeie naam en die dinge gaan klaar goed. So ja, ons is bly dat jy hier by ons is en ja, dankie dat jy jou insig met ons kom deel. Aubrey, chat bietjie met ons oor jakkalsjag en hoekom doen ons dit? Wat is die probleem? Hoekom skiet ons jakkalse? Right, ja, so in Suid-Afrika, daar's nie regtig omrede ons nie, daar's nie regtig natuurlike predatore vir jakkalse nie. Ek bedoel, hier loop nie leeu's vrylik rond in Suid-Afrika soos in die noorde van Afrika en goed. So 'n jakkals het nie regtig die enigste gevaar vir 'n jakkals is of luiperds. En dan anders as dit is dit eintlik maar die mens. Ek bedoel, hulle nommers word nie in beheer gehou nie, as ek dit so moet sê. So ja, daar's plase wat 'n oorvloed van jakkals het. Jakkalsteef kry tussen 5 en 8 kleintjies 'n jaar en ek bedoel, as jy 10 pare op jou plaas het, is dit tussen 50 en 80 kleintjies 'n jaar. Nuwe babatjies wat gevoer moet word en ja. En wat gaan hulle eet? Ja. Jou lammers kom. Yes. En ek het die jaar so 2-3 weke terug het ek 'n jakkalsteef geskiet wat 12 kleintjies in haar gehad het. So dit is verskriklik. So ja, die nommers word net buite beheer en die meeste ouens waarby ons gaan jag is maar wildsboere en dan skaapboere meeste van die tyd. Ja, 'n jakkals en 'n skaap en vir al die klein wild man. Met die ouens wat die kleurvariante diere het, vir al die rooibokke en springbokke en daai goed, dis baie geld as manne van daai goed verloor. En hulle gaan maar vir die lammertjies. Ja, hulle gaan meestal vir die word uitgewis deur hierdie 50, 60, 70 jong jakkalsies wat moet eet. Ja. Hierdie tyd van die jaar. Ja, kyk, dit is nou soos ons praat, tewe is meestal van die tyd dragtig. Die kleintjies bly in die gate tot ek sou sê nie later as November nie, dan is alles uit hulle gate uit. So die ouens wat nou begin jakkalse skiet, ek wil sê in die volgende maand gaan heel moontlik op 'n klomp kleintjies afkom. Okay. Omrede, ja, dis nou maar 'n broeityd. Ja, is maar begin van die somer, is maar hoe dit werk. Dit sou nou my volgende vraag gewees het. Is daar 'n spesifieke tyd wat jy hierdie doen of is dit reg deur die jaar? Beheer jy dit oral winter, somer, reg deur? Is dit beter om dit nou te doen, jy weet, voor die, ek weet nie wat noem jy dit, jy weet voor die tewe kleintjies kry. Ja, kyk, ons het nie 'n spesifieke tyd nie. Ek persoonlik doen dit reg deur die jaar. Ek bedoel, elke ou het mos nou maar sy eie opinie. Wat se tyd, daar's tye wat beter is, daar's tye wat nie beter is nie. Die ding is veral as die tewe kleintjies kry, hulle kom gewoonlik nie verskriklik uit die gate uit nie. So ek het byvoorbeeld 2 weke en 'n half terug het ek gaan skiet. Dis nie 'n vreeslike great aand gewees nie en soos ek sê, dis nou maar die aanname wat ek maak dat tewe hulle bly in hulle gate en goed is nie nou vir my so aktief in die areas waar ek jag nie. Maar ek sou sê hier na einde November is die meeste ouens in die gang en dis wanneer die meeste jakkalse geskiet word. Ek wil maar sê van die tyd af tot hier einde Januarie, Februarie word die meeste hier einde van die jaar, begin van die jaar, volgende jaar word die meeste ongediertes geskiet, vir al jakkalse. Maar ja, ek het nie 'n spesifieke tyd wat ek doen nie. Ek skiet reg. Wanneer die boere jou bel? Ja, wanneer die boere my bel as ons daar. Lekker. En sê vir my, hoeveel het jy al hierdie jaar geskiet?
Jo, Ek het nou ek- dag jou telling gesien. Ja, ek gaan moet seker maak op baie en ek gaan ons praat nie oor miskote nie. Daar's 'n paar gewees die ja, glad nie trots half nie. Bietjie hoor as dat ek wou, maar ja, dis my eie skuld en so aan, maar 'n klomp, baie. Ek dink ek trek amper by ek wil amper vir jou sê 300 plus, net oor die 300. Ek gaan net moet seker maak, ek is nie seker oor daai getal nie, maar ek dink is net so oor die 300. Wat ons al geskiet hierdie jaar. Aubrey sê vir my, jy weet, obviously mens kan 'n tipe van 'n loopbaan van dit maak. Jy kan dit amper voltyds doen. Daar is geldwaarde aan hoeveelheid jakkalse wat jy afval. Jy weet ons raak nie met deel hoeveel jy maak nie, maar yes, jy doen dit voltyds amper as 'n beroep. Ja, kyk, Tussendeur die professionele jag natuurlik en alles. Ja, kyk, ek dink die grootste ding daarvan is om 'n vaste kliëntebasis te hê en die ding is om een op te bou is dink ek in my persoonlike opinie dink ek dis die belangrikste. So ek sou sê dis nie 'n beroep waarin jy die heeltyd nuwe kliënte nodig het. Jy sê jy 30, 40 kliënte waardeur jy 'n jaar skiet. Begin by een, skiet tot aan die einde en die tyd dat jy klaar is, begin jy weer voor. Jy weer nodig. Verstaan? So as jy jouself deur die jaar kan besig hou, dan sou ek sê ja, dit is maar alles gaan maar oor kliëntebasis in my opinie. En dan ja, dis maar basies dit wat ek kan sê daaroor. Lekker man. Ja, awesome. En vat ons so klein bietjie deur jou gear. Jy het obviously 'n professionele setup. Jy weet jy nou nog gesê het, jy het ook maar begin soos ons almal op die plaas ry in die aand met die lig en skiet. Vat ons deur jou gear. Ek sê vir jou, Aubrey, ons gaan vanaand jakkalse skiet. Wat vat jy saam? Wat is jou grab and go? Okay, so ja, soos jy gesê het, dit is 'n redelike professionele setup. Al die goed is nie nodig om te begin jakkalse skiet nie of ongediertes te beheer nie. Dit is nie nodig nie. Dis 'n redelike hoë kwaliteit setup as ek dit nou so moet stel. Maar ja, so my toerusting is redelik basic. Ek het 'n dubbel skietstoel van Safari Hand. Hulle baard ons bou hulle. Baie netjiese, baie stewige stoel. Ek glo jy moet 'n stewige stoel hê veral as jy in die veld ry, gate. As jy nie 'n ding het wat stewig is nie, dit help nie. Ek het al 2 stoele gebreek deur gate te ry in die veld. Dan ek skiet nou met 'n thermal. Ek skiet 'n Infiray Ryco. Ek het 'n RH50, so dit is 'n redelike goeie thermal. Ek het direk gespring van spotlights, ligte, direk na thermal toe. Dis net dit maak jou lewe baie meer gerieflik en maak dit baie makliker. Jy het nie ligte nodig nie. Jy sit in die pikdonker. Minder toerusting as ek dit so moet sê. En dan ja, vuurwapen gewys, ek skiet met 'n 243, 'n gewone 243 Winback. Ek weet die ouens like die vinnige gewere. Ons sê altyd die go-to geweer om warminting te doen is 6 mm. Yes. Die ouens like dit so 6XC, 243 Ackley. Jy kan seker kleiner skiet, 223 skiet baie ouens mee. Jy soek net 'n ding wat vinnig is en jy soek 'n punt. Jy wil nie of course nie met 'n jagpunt skiet nie. Jy wil met 'n punt skiet daar disintegreer as ek dit nou so moet sê. So ek skiet byvoorbeeld met warminting punte ook. So ek skiet byvoorbeeld met 87 grain VMAXs. Yes. Dis 'n punt wat hy sy been slaan disintegreer half as ek dit nou so moet stel. En ja, jy wil die ding so vinnig Jy as wil die moontlik. ding doodskiet. Jy wil die ding doodskiet en jy wil nie indien jy nou dit gebeur baie dat jy 'n slegte skoot op jak as jy skiet hom dalk in sy pens of wat ook al. Jy soek nie 'n ding wat net 'n gaatjie in en uit maak nie. Jy soek 'n ding wat hom vinnig en effektief doodmaak. Ek bedoel dis steeds diere, ons wil nie hulle moet ly nie. So jy soek 'n ding wat die job vinnig kan doen. Daar's ouens wat met baie groter kalibers ook skiet. Ek ken 'n paar ouens wat met 6.5 skiet, ek ken 'n paar ouens wat met 308 skiet. So ja, dit hang maar af. 6 mm is die meeste ouens se go-to as hulle begin met die. 223 6 mm, Ja, 6.5 ja, daar. ek sou sê Groter as dit is onnodig. Ja, is onnodig en kleiner as dit jy kan met 2200 ook skiet, maar weer eens jy vat nou daai kans dat indien jy wel 'n slegte skoot skiet. Ja, en so, die afstand maak 'n groot verskil jou ballistics en alles so. Yes. Okay, ag dis awesome man. So okay, thermal 243 lekker skietstoel. Yes. Dis jou dis gear. maar- Is altyd op jou bakkie het jy 'n dedicated bakkie vir die nagjag of is hoe werk daai setup? Ja, kyk ek dis nogal belangrik wat jy daar genoem het, bakkie gewys. Mense sal verbaas wees wat die kleur van jou bakkie kan doen in die aand, veral as dit maanlig as jy in die maan skiet en so aan. Okay, ek skiet nou meeste van die tyd is dit of met 'n cruiser wat 'n donker kleur is wat jy wil hê op 'n jakkalsjagbakkie. Omrede 'n wit bakkie reflekteer net verskriklik. So ek skiet baie van meeste van die tyd skiet ek van my spierwit bakkie af. Maar die ding wat jy daar doen is jy gooi hom maar toe.
Jy kry sulke camo nette wat jy gebruik om die bakkies nie goed mee toe te gooi, maar net vir die aand en so aan. En my stoel is nie permanent daarop nie. Ek sit hom op soos ons gaan, as 'n kliënt my bel, sit ons hom op gaan aan. En ja, soos ek sê, dis 'n baie lekker stoel. Ons skiet nie net jakkalse en rooi katte uit nie. Ons het al probleemvarke gaan skiet en dis 'n verskriklike lekker, as ek moet sê, hobby. Ja. Ja, dis ons almal wil dit eintlik doen. Ons het nie altyd die tyd om te gaan doen nie. So ek is jaloers, man. Okay, so jy sê jy het jou bakkie, maak nou nie saak wat dit is nie, jou skietstoel, jy ry tot by die plek. Is daar 'n spesifieke area wat jy uitsoek op die plaas? Stop jou bakkie, gooi die net oor en dan hoe kom die jakkalse na jou? Ja, okay, so waar gaan ons van daar af? Ja, okay, so dit hang af, maar ek sou sê hoe meer ervaring jy het in jy begin half die spot so raak sien, as ek dit so moet sê. Wat ek altyd probeer doen, dit help nie gaan stop binne in 'n bos en jy kan 50 meter of 30 meter om jou sien nie. Ek bedoel, as 'n jakkals uit 'n bos uitkom, is hy 30 meter van jou af. Yes. Hy sien jou voor jy hom sien. Yes. Verstaan? So wat ek altyd probeer doen is, as 'n plaas of as 'n area dit moontlik maak, as jy probeer laat ek ten minste, ek sou sê 100 meter opening reg rondom my het. Om te kan skiet. Wat ek bedoel, ek moet daai jakkals sien voor hy, en onthou, 'n jakkals kom ingehardloop. Dis nie, hy kom nie, is nie soos 'n kat, 'n rooi kat kom ingestap 99% van die tyd. Hulle is nie 'n ding wat sommer ingehardloop kom nie. 'n Jakkals kom ingehardloop, so hy hardloop baie 100 meter voor jou oë uit, hy by jou. Yes. So ek probeer altyd so 100 meter of verder opening reg rondom my hê. En ja, soos ek sê, jy begin maar die spots raak sien. En 'n ding wat baie ouens nie in ag hou as by jakkalsjag kom, is die wind. Dit is verskriklik belangrik, soos enige gewone jag. Ek bedoel, as jy walk and stalk op 'n kudu-bil wat jy nou wil gaan skiet, as jy wind nie reg is, die ry daai bil jou is weg. So baie ouens neem dit nie in ag nie. Jakkals is dieselfde. As jy moet onder die wind staan van 'n jakkals. Dit help nie, die wind kom van agter af en want as jy jou ry gaan hy omdraai en weghardloop. So dis een van daai dinge. En dan ja, hoe ons hulle na ons toe roep, daar's 'n company, hulle naam is Foxpro. Ek glo dis die beste roepers wat op die mark is op die huidige oomblik. So ek gebruik 'n X24 Foxpro. En ja, so jy sit hulle jou afstand dat jy sit hang of nou maar wat se terrein jy skiet. Sit jy hom weg van die bakkie af? Yes. Hy is nie by jou nie. Nee, hy is nie by my nie. So ek like dit. Ek sit hom enige plek, weer eens hang af wat die terrein my bied. Ek sit hom enige plek van 60 tot 120 meter van my af. Gewoonlik nie so ver nie. Ek stop hier by 70, 80 meter. So dan plaas ek my roeper uit en ja, dan roepe is, ons kan vandag praat daaroor. Verskillende roepe, jy kry kosklanke, jy kry vreedklanke, jy kry jakkalsroepe. Dit hang af wat se tyd van die jaar speel jy hulle. So dis 'n verskriklike groot topik waar jy kan praat en elke ou roep anders. En ekskuus, ek wil daar inspring want dit is, ek ken baie min van dit waarvan jy nou praat. So ek leer baie hier by jou. Is daar spesifieke goed vir so hierdie tyd van die jaar nou? Die tewe gaan nou hulle kleintjies hê. Is daar 'n sekere roep wat jy in jou opinie, ek weet daar's nou ook ander ouens wat ander opinies het, wat jy gebruik om daai tewe uit die gate uit te kry? Ja. Of kyk, wat ek nou gesien het met die tewe wat so in die gate bly en so aan is, jy moet redelik naby daai gat wees voor jy kan uitkom. So wat ons baie keer voor die tyd doen is ek like dit om ek gaan so party ouens gaan vroeër, ek gaan so dag voor die tyd na die boer se plaas toe. Dan vat iemand na daai werk, 'n bestuurder of die plaaseienaar. Ek bedoel, hulle weet mos nou wat se kant te pla die jakkals hulle die meeste. En as jy regtig jou tyd gaan vat en op daai plaas gaan rondry, jy gaan begin daai goed se gate kry. Okay. En daai aande vir al die tyd van die jaar, ek bedoel, as jy 100 meter van daai ding se gat af is, kom sy die gat uit. Dis nou, daar's nie spesifieke roepe wat ek kan vir iemand voorstel oor jy, okay, speel nou jakkalsroepe maar die gat uit te kry nie. Daar's ouens wat seker heel wat beter weet en wat baie meer jare se ervaring as ek het, wat seker 'n beter antwoord kan gee. Maar wat ek nog maar gesien het is, as jy naby gat is, kom hulle uit. Selfs in die dag. Al kom sy nie, kyk ek doen nie dagroepe nie. Daar is ouens wat dagroepe doen. Dis gewoonlik of baie vroegoggend of baie laat middag net voor skemer. Ek het al 'n paar jakkalse geskiet. Ek bedoel, baie keer as jy op pad na jou eerste plek toe, dan kom daai jakkalse by jou gehardloop. Soos weer eens rondry skiet jakkalse. Maar ja, ek het nie 'n spesifieke roep wat ek nou speel om die tee vir die gat uit te kry nie. Ek probeer maar, ons noem dit die kerngebied. Dit is die area wat hulle die meeste van die tyd is. As jy daai plek kry, kan ek jou beloof as jy einde November gaan skiet, ek het al 9 jakkalse op een plek geskiet. So. En dan is dit 'n hele nes. Dus die teef 2 groot is gewoonlik en alles bymekaar. 'n klomp jonger jakkalse. Hulle like dit om so bymekaar te bly. Veral as hulle net uit hulle gate uitgekom het.
So. En tyd van die aand, jy sê nou jy gaan nie skemer en vroegoggend uit nie. Ja. So waar begin dit of wat is weer eens ek neem aan 'n sekere opinie related to ons gaan ander tye, maar wanneer gaan jy uit? Kyk, ek like dit om net voor donker op my eerste spot te sit. 'n Jakkals is 'n verskriklike nuuskierige dier. Ek het al baie kere gekry dan ry ek na 'n plek toe ek stop. Ek is nog besig om my goed te set up en kom 'n jakkals ingehardloop. Ek het nog nie eens begin roep nie. Net oor die geluid van die bakkie en dit klink nou verskriklik. Jy sal nou dink jy sal nou dink hy hardloop weg. Maar daar's baie keer, ek kan op my vingers tel, ek dink is meer wat ek op 'n plek gestop het. Teen die tyd ek op my skietstoel klim en my thermal aansit, dan staan 'n jakkals vir my en kyk op 100, 200 meter, dan begin ek roep, verstaan? Dis 'n baie nuuskierige dier en ouens dink nou dis net oor ek bedoel, as jy 'n steenbok of 'n haas of wat ook al klank speel, daai ding kom in vir enige klank. Ek het al op jakkalse geskree en gefluit wat hulle inkom. Nie as 'n roeper nie. Partykeer wat gebeur is dan ry ek, kyk ek deur my thermal, dan staan 'n jakkals op 'n afstand, ek begin het ek op my thermal nie 'n rangefinder gehad nie. En dit is verskriklik moeilik om in die aand met 'n rangefinder sonder 'n rangefinder afstand te skat. Veral deur 'n thermal, dit is ongelooflik moeilik. En dan is ek onseker van my afstand en so aan dan jy maak geluide, hulle kom. Hulle snaakse geluide. My drywer het al vir my gesê dit klink of ek doodgaan agterop. Maar jakkals kom ingehardloop van daai geval. Ja, so. Nou dat jy op dit is, ek het nou die dag so baie interessante DIY roepertjie gesien. Ek het hom hierso vir ons reg gekry. Weet nie of julle manne hom al gesien het nie, maar hy werk vrek goed. Ek moet sê, dis nogal 'n bietjie van 'n mission. Werk beter met 'n 2 liter bottel. So jy vat jou bottel, dan sny jy sy onderkant af. En ek het dit nou sommer klaar gedoen net om vir julle te wys. Dan sny jy hierso vir 'n gaatjie in en die klank moet hier kan teendruk. En dan sny jy hom sulke slierte in. Dis nogal belangrik ook hoeveel slierte. Ek dink hy moet omtrent 7 hê. Ja, hierheen het presies 7. Jy sien hierheen gaan goed werk. En dan druk ons hierdie enetjie met die gaatjie nou tot so diep as wat ons kan daarin. Maar dis nou vir manne as jy nou nie 'n Fox-Pro kan bekostig nie. Jy sê die jakkals kom in elk geval. Hulle is duur. Kom in elk geval heeltyd in. Dan sny jy hom nou so en dan sit nou amper soos 'n vuvuzela. Dan moet jy nou weet ons almal ken die 2010 World Cup met daai vuvuzelaatjies. Maak jy jou bottel oop. Ek gaan nou nie om hard hier roep nie. Ek's bang hier is wille honde en goed. Ek's bang hulle kom ook in vandag. Maar dan jy loop 'n lekker tyd en dan gaan jy sê kom jakkals kom. Vat so. En hy sal werk dink ek. Ja, ek dink ek moet hom saamvat om 'n bietjie gaan uittoets. Ja, ek dink ons moet hom 'n bietjie gaan uittoets. Ek voel dit kan werk. Ons praat sommer nou lekker nonsens, maar kom ons kom terug by die onderwerp, Aubrey. So dankie. Dis awesome. En wat is vir jou as ons so kan terugkom, wat is 'n suksesvolle aand? 5 jakkals, 'n 10 jakkals? Ja, kyk, dit hang af van die area wat jy skiet. Ek het veral in die Noord-Kaap, daar's baie jakkals in Noord-Kaap, maar weer eens hang af die area. Ek het as nou byvoorbeeld net 'n voorbeeld moet gee, tussen Olifantshoek en Appington het ek nou al 'n paar plase geskiet. Daar so as jy 5 jakkals geskiet het, jy 'n ongelooflike aand. Dit is dis great as jy 5 jakkals daar skiet. Plekke soos Kuruman, ek het daar een aand het ek 15 geskiet. My meeste op die huidige oomblik is 23 gewees. Ook in die Noord-Kaap gewees. Hier by ons as ek noem dit 'n full rack. So my jakkalsjag bakkie het so 'n rak langs die kant, daar kan 5 jakkals hang. Ek voel as ek 'n full rack aanskiet wat 5 is, dan is dit 'n alright aand gewees. As jy hier by ons is regtig, ek kom nou van die Vrystaat af, baie beesboere, baie wildsboere, baie skaapboere. Daar is ek 10 aand skiet smilik. En ek moet sê dit gebeur gereeld. Ek het al op een plaas, die laaste plaas waar ek geskiet het op een plaas, ek dink ek trek nou op 52 op net daai stuk grond. So daai mense duidelik 'n groot probleem gehad. Ja, maar jy maak dit nou 'n bietjie beter. Ja, nee, duidelik, maar hulle maak dit daarom beter vir my ook so. Ja, ag maar die mense moenie. Die ouens dink altyd is baie eenvoudig. Daar's kere wat jakkals vir my staan en kyk op 300-400 meter of net daar staan hardloop verby jou, hy kom glad nie in nie. So dit is nie die heeltyd sukses nie. Dis 'n baie geduldige game. So ons sit altyd tussen
ek sit tussen 'n halfuur en 'n uur sit ek op 'n plek gewoonlik op 'n spot en roep. Maar dis 'n verskriklik, jy moet baie geduldig wees. As jy nie geduldig is met die hobby of jou werk of wat ook al jy dit nou vir jouself wil noem nie, dan ek is eerlik, dit is nie vir jou nie. Dis jy moet regtig geduldig wees. En veral katte, ons het nou nog regtig gepraat oor katte nie, maar 'n rooi kat vat verskriklik lank om in te kom. As jy 90% van die rooi katte wat ek al geskiet het, ry jy verbruik 'n spotlight en jy lig hom raak. Baie van hulle kom nie eens in nie. So jy ry rond, lig die kat raak en dis nie 'n kat is nie soos 'n jakkals wat hy hardloop nie sommer weg nie. Jy moet regtig baie naby aan hom kom voor hy weghardloop. So jy ry partykeer ry ek tot op 50, 60, 70 meter van die kat af en sit hy vir my en kyk en dan skiet ek hom. So dis 'n heeltemal 'n ander manier van roep as vir jakkals as ek dit nou so moet stel. En hy kom ook nie gehardloop nie, hy kom rustig ingestap. Ja, dit is so jy pak vir jou lekker koffietjie, jy ry so 5 uur, 6 uur se kant uit, 6 uur op jou spot. Jou Foxpro staan 100 meter weg. Of tensy jy nou 'n roepertjie, ek sal my laaitie saamvat en vir my sê kom. Ja. Kyk, sit daar op die muur so op en roep. Die ander ding is wat ek nou nie genoem het nie, is vletjies. Jy kry Foxpro maak vletjies, nie net Foxpro nie, baie ander companies maak ook vletjies, jakkalsvletjies. Wat die klank van 'n jakkals of 'n steenbok of 'n haas mimiek. Maar dit is meer vir... Maar dan sit jy nou met dit by jou. Ja, dit sit jy met by jou. So wat dit lekker maak is, sê jy speel 'n jakkals roep en 'n jakkals antwoord jou. Jy kan half jouself antwoord met byvoorbeeld 'n jakkals roep. Ek is nie verskriklik groot op die vletjies nie, maar ek het myself al baie gered daarmee. Want 'n jakkals weier om in te kom met my roeper. As ek daai vletjie begin blaas en kom in. Verstaan, so dit hang maar af. Dis 'n goeie backup. Dis 'n goeie backup. Party ouens gebruik net vletjies. Party ouens glo weer glad nie in roepers nie. Dis net ek probeer altyd, soos ek sê, wind is baie belangrik. Ek probeer altyd die jakkals moet bo my wind wees. So hy moet my nie ruik nie. Ja. En as jy met 'n vletjie by jou sit, kom hy na jou toe. Dit is ek wil nie 'n jakkals moet op my fokus nie. Ek wil hy moet op my roeper fokus. So hy moet daar inkom, jy moet amper op 'n ander 100 meter weg sit en jy skiet hom soos hy inkom. Ja, kyk ek sou sê die afstand wat die meeste ouens skiet. Jy skiet nie jakkals sommer ver nie. Jy skiet hulle tussen ek sou sê 50 en 200 meter max. Somewhere daar. Kyk, daar's baie kere ek het al jakkals geskiet wat 300 meter plus is, maar dis nou regtig as 'n ding nou nie wil inkom nie. Ek spot altyd so ek het 'n drywer wat saam met my ry. My pa help my verskriklik baie. As hy niks het om te doen nie, kom help hy my. Hy's my drywer. Hy geniet dit regtig verskriklik baie. Ons pa en seun tyd bietjie saam spandeer en so. Ja, lekker. Maar ja, dan skiet ek altyd 'n jakkals baie ver. Dan sê ek hom nie, want ek bedoel hy kan ons nie sien waar ek die ding skiet nie. Ek skiet nie met 'n lig nie, ek skiet deur die thermal. En dan spot ek altyd so met hom. Dan sit ek op die bakkie en sê ek gaan hom nou beduie waar die jakkals is. Han loop homself half dood. 350 meter maar weet ek skiet goed net so ver as hulle regtig nie wil inkom nie. Ek spot altyd so ek sê ek hou nie van loop nie. So, ek wil nie onnodig loop nie. Dit is as ek kom hier naby, hoe nader ek kom kan skiet, hoe beter. Ja. Nee, natuurlik. Jy wil op die einde van die dag is dit 'n effektiewe ding. Jy moet nou terug kan kom, weer kan roep, die volgendes kan skiet. Ja, maar kyk, dis ook nie, soos ek praat nou van die thermal, dis nie, jy het nie nodig om 'n thermal te hê om te jag nie. Ek bedoel, thermals is baie duur. Infrarooi teleskope begin nou, ek wil sê, is meer bekostigbaar as thermals, maar jy het dit nie nodig. Ek het met spotlights begin. Indien ek het nog steeds spotlights op my stoel, omrede ek 'n dubbelstoel het. So hoe ek werk, een kant het ek my thermal setup, ander kant het ek 'n setup met 'n gewone geweer, gewone scope met spotlights. As ek rondry, skuif ek gewoonlik na die geweer toe met die spotlights. Dis net baie makliker. Ek hoef nie die hele tyd deur my teleskoop te sit en beweeg en kyk nie. Jy tel so jy kan jy beweeg in elk geval, jy is nie opgestel nie. So jy het 'n lekker tyd agter te skuif. So ek het nog steeds sien jy baie keer die kat daar. Yes, ek het nog steeds spotlights op my stoel. Dis net op 'n ander vuurwapen langs die kant. Meeste van die tyd gebruik ek hom nie. Meeste van die tyd is net my thermal en ek maar ag, is 'n lekker hobby. Ons geniet dit en ja, dink ek sal ooit verveeld raak daarmee. Nee, dit is awesome. So, okay, so jy sê 243 of soortgelyk 6 mil. 6 mil, ja. Kan met 'n 223 regkom, maar jy het maar altyd bietjie ek sê altyd bietjie meer is beter. Yes. Thermal of 'n nagsig of 'n spotlight. Ja, hang na hoe diep en hoe ernstig dit hang af wat jy dit gaan doen en dit hang af wat jou budget is. Dit hang af wat as jy bereid om uit te haal. Ja, soos alles, maar maar ek sou sê die belangrikste om te hê om mee te begin is as jy regtig nou net wil begin. So ek sê spotlights, enige vuurwapen om eerlik met jou te wees. Ek sou sê ek wil nie amper sê hoe groter is beter nie, maar jy kan met enige vuurwapen skiet. Ek sou sê 223 en op.
Ja. As ek dit nou Wat so van 'n moes stel. Creedmoor? Ek weet nie of ek my ek weet nie of ek my opinie oor Behalwe 'n Creedmoor. Nee. Ek weet nie of ek my opinie oor 'n Creedmoor moet lewer nie. So Ons het fantasties. 'n moeilikheid gekry oor daai 270 gesprek. Ek het gehoor julle het man het julle bietjie gehaap oor die 270. So ek dink ek my nou nie opinie. nog vyande maak in hierdie Ja, industrie. ek dink ek gaan my opinie lewer oor 'n 6.5 nie. Wonderlike baanskietgeweer, maar as iemand by my kom met 'n jag en 'n 6.5, los hom maar eerder by die huis. My opinie, net my opinie. Elke ou se opinie, great geweer, maar kom ons brei nie uit daarop nie. Dis net my opinie. Ag, dit is wat ons like man. Ons like mense se opinies. Dit is dis lekker. Dit skep That's gesprek. That's it. Aubrey, dankie vir jou tyd en ons wil graag die geleentheid gee as iemand jou wil kontak oor ongediertebeheer en weet enigiets anders in die area of waar ook al jy werk. Aubrey se details gaan onder in die beskrywing wees. Asseblief julle reik uit. Sê ook onder vir ons in die comments wat se volgende topics wil julle hê ons moet hanteer en asseblief like en subscribe. Dit help die algoritme. Ek begin nou 'n bietjie leer van al hierdie YouTube goed, so dit werk lekker en ja, as julle dit geniet sê vir ons. Ons wil sien wat julle dink en dankie dat julle ingeskakel het.